Niemand weet wanneer die wederkomst is nie. Moenie julle besig hou om te bespiegel, kom die Christus nou vandag, of kom hy nou, of is dit volgende week, of is dit daai datum, of wat ook al. Dis nie 'n kalender wat vir ons voorgehou word nie, maar daar word vir ons werk voorgehou. Onse genadige God en Hemelse Vader, heerlik om U naam aan te roep. Groot dankbaarheid by ons om U te ken. Dankbaarheid om ons Here Jesus Christus te ken uit al die afgode wat daar in hierdie wêreld is. Dankbaar om te weet dat Hy ook vir ons intree in ons swakheid. Dankbaar om te weet dat ons nie op ons eie krag hoef staat te maak nie, maar dat ons geheel en al aan Hom kan toevertrou. Dankbaar om te weet dat sy gees ons nie sal verlaat nie en dat daardie gees ook hier met ons is. En so bid ons, Hemelse Vader, dat U ons sal lei in hierdie Bybelstudie, maar ook in hierdie week wat kom en in die dae wat kom, dat ons naby aan U sal wees, naby aan ons Here Jesus Christus, en dat sy naam deur ons geheilig sal word in alles wat ons doen. Ons vra dit in daardie heilige naam. Amen. So, aan die begin van Lukas 12, begin die Here Jesus Christus sy disippels voor te berei op 'n tyd dat hy nie meer daar sal wees nie. En hy rig hulle aandag op dit waarop hulle self nou moet fokus. En die eerste ding wat hy noem in hoofstuk 12 is die hele kwessie van dat hulle hom moet bely voor die mense. En dat hulle eendag geoordeel sal word ten opsigte van daardie belydenis. En dan kom hy met die gelykenis van die ryk dwaas, ook binne in daardie tyd. Nou die ryk dwaas, sy gedagtes was ook toekomsgerig. Maar waarop het dit gegaan? Het dit gegaan oor die goed wat hy moet versamel, die rykdom wat hy moet versamel, die skuur wat hy groter moet bou. Hoe kan hy eintlik sy pensioen eintlik nog meer en meer versterk en verbeter? Dit is waaroor dit vir hom gegaan het. Hy het genoeg gehad, maar hy wou nog meer hê eintlik om 'n toekoms vir homself te verseker, soos hy gesê het: ek sal my skure afbreek, groter bou en ek sal vir my siel sê, siel, jy het goed wat jy weggesit het vir baie jare, neem, rus, drink, wees vrolik. So, eintlik is sy gedagtes nie by 'n toekoms wat verder strek as hierdie lewe nie. En dan lees ons in daardie gelykenis hoe die Here gekom het daardie nag en sy lewe van hom weggeneem het. En dan kom ons by die sorge van die lewe, en hier is dit ook weer mense wat se gedagtes toekomsgerig is, maar dis nou die mense wat sukkel en mense wat arm is en die mense wat gedurig kwel. Wie gaan sorg? Hoe gaan ons genoeg klere hê? Sal ons genoeg hiervan hê? En so meer en so meer. So die ene te veel en die ander ene te min, en almal is bekommerd oor hoe kan hulle 'n bestendige toekoms sê, en die Here sê vir hulle, moet julle nie bekommer nie. En dan praat hy nou veral met sy kinders, moet julle nie bekommer nie. Moenie vrees nie, sê hy klein kuddetjie in vers 32, want julle Vader het 'n welbehaag daarin gehad om aan julle die koninkryk te gee. En dan vers 34, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. En die hele gedagte wat by ons nou begin posvat, is dat ons 'n skat het op 'n ander plek. Soos die apostel Paulus sê in sy brief aan die Filippense, julle burgerskap is in die hemele. Julle het 'n skat op 'n ander plek. Julle het 'n gerigtheid op iets anders. En wat vir die disippels natuurlik op hierdie stadium nie heeltemal duidelik was nie, maar hy is besig om hulle voor te berei.
Hy is besig om hulle voor te berei op die feit dat hy weggaan. En dat, wat gaan hulle dan doen? Hoe moet hulle optrede dan wees? En nou lees ons dan vanaf vers 35, Lukas 12 vers 35, en hy praat hier specifiek met die disciples. Laat julle jippe omgord wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hulle Heer wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelijk vir hom kan oopmaak as hy kom en aanklop. Gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar, ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. En as hy in die tweede of in die derde nagwaak kom en het so vind, gelukkig is daar die diensknegte. Maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter uur die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie in sy huis laat inbreek het nie. Julle moet dan ook gereed wees omdat die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, vertel u hierdie gelykenis vir ons of ook vir almal? En die Here antwoord, wie is dan die getroue en verstandige bestuurder wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel om hulle rantsoen op tyd te gee? Gelukkig is daar die diensknegt vir wie sy Heer, as hy kom, so besig sal vind. Waarlik, ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Maar as daar die diensknegt in sy hart sê, my Heer tal hem om te kom en die diensknegte en diensmaagde begin slaan en begin eet en drink en dronk word, dan sal die Heer van daar die diensknegt kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie. En op 'n uur dat hy dit nie weet nie, en sal hom pynig en hom 'n deelgenoot maak van die ontrouwes. En daardie diensknegt wat die wil van sy Heer geken het, en nie klaargemaak of volgens sy wil gedoen het nie, sal met baie slaag geslaan word. Maar hy wat nie geweet het nie, en gedoen het wat slaag verdien, sal met min slaag geslaan word. En elkeen aan wie veel gegee is, van hom sal veel gevorder word, en aan wie hulle veel toe vertrou het, van hom sal hulle oorvloediger eis. So die klem hierso, kom in die woorde voor, wat ons vind, wag, wakker, waak, gereed, besig sal vind, klaargemaak. So dis alles woorde wat daarop dui van iemand wat in afwagting lewe, maar nie net in afwagting lewe passief nie, maar aktief. Om te waak is om aktief te wees. Om klaar te maak is om gereed te wees, is om dinge in orde te hou, sodat dinge klaar is. Om jou lamp aan die brand te hou, beteken dat inspanning en moeite. Jy weet nie wanneer die huisheer terugkom nie, die lamp moet aan die brand wees. Wanneer hy kom, dat jy nie daar in die donker rondval, soek nou wie, wat, waar, wat gaan nou hier aan nie. Jy is gereed, hy kom terug. So al hierdie dinge dui op Christusse wederkoms, en soos ek gesê het, moes dit vir die disciples een baie moeilike begrip gewees het om te verstaan. Maar hulle is op pad na Jerusalem. En wanneer hulle in Jerusalem kom, en hy het alreeds daar op die berg van verheerliking, van wie ons ook in, of 'n geleentheid wat ons ook van lees in die evangelie volgens Lukas, op die berg van verheerliking, waar Moses en Elia aan hom verskyn het, het Lukas alreeds gesê dat hulle daar gepraat het van Christus se uitgang, sy exodus. Met ander woorde, hy gaan weg. Hy gaan uit, hy gaan uit hierdie bedeling uit.
Hy gaan die hemelse heerlikheid gaan hy binne. Maar hy berei sy disippels voor op sy wederkoms. Wat moet hulle doen in die tydperk van dat hy weggegaan het tot nou toe? En iets daarvan kom na vore wanneer Lukas vir ons ook in Handelinge 1 vertel wat gebeur het met Christus se hemelvaart. Christus het opgevaar met die wolke, hierdie dieselfde disippels het dit gesien, en nou staan hulle en hulle kyk op, daar na die wolke. En dan kom daar engele en praat met hulle, en die engele sê vir hulle, waarna kyk julle? Waarmee is julle besig? Want julle moet weet, dat Christus weer sal kom met dieselfde wolke. En toe kry hulle gefokus en hulle gaan terug na Jerusalem en hulle begin weer by mekaar te kom, bring allemaal by mekaar vol hart en gebed, die Heilige Gees word uitgestort, die kerk se werk begin, die evangelie word uitgedra, die mense word bereik, siele word bereik, siele word toegevoeg en die werk van die kerk begin, met ander woorde, precies dit wat die Here hier van sy diensknegte verwag. Nie passief afwachtend nie, maar actief afwachtend. So hier word dan verskeie beelde gebruik om hierdie ding te beskryf. Jou heupe moet omgord wees, met ander woorde, en as ons nou teruggaan na die beeld, en dis het beeld wat Petrus ook gebruik in sy eerste brief, omgord die lendene, met ander woorde, daardie daad het hulle sulke lang gewade gedra, en om, as jy moet werk, en as jy moet veg of iets moet doen, dan kan jy nie met hierdie klomp lappe hier so rondom jou enige iets bereik nie, so jy omgord jou lende, dat jy jou swaard of jou gereedskap of wat ook al kan hanteer, is nie goed wat in jou pad is, as jy moet beweeg nie. Omgord die lende nie, julle lampe aan die brand, soos mense wat op hulle Heer wag. So dit is, ons het ook die gelykenis in Matteus van die 10 maagde, nee, wat aan die slaap geraak het, hulle lampe was nie aan die brand nie. En inderdaad, een baie interessante opmerking, wat gemaak word in vers 37, as die Here nou terugkom en hy vind hierdie diensknegte paraat en afwachtend, en verlangend na hulle Heerse terugkoms, dan sê hy dit in vers 37, voorwaar sê Jesus vir hulle, hy, die een wat terugkom, sal hom omgord, en hulle aan tafel laat gaan, en hulle kom bedien. En skielik kry ons weer die beeld van die Here Jesus Christus, wat ons in Johannes 13 lees, Johannes 13, wat sy disippels se voete gewas het, die Here Jesus wat sê, hy gaan sy bruid wonderlik onthaal die dag wanneer die bruilofsmaal van die lam aanbreek. Nee. So, aan die een kant het ons die bruid wat in afwachting leef, wat die diensknegtsgestalte aanneem, wanneer die bruidegom kom, dan neem hy weer op sy beurt een diensknegtsgestalte aan. En as hy in die tweede of derde nagwaak kom, ons weet nie precies of van die Romeinse manier of die Joodse manier van nagwaak hier beskryf word nie, maar dit maak nie saak nie. Dit gaan oor 'n tyd wat ons nie weet nie. En daardie tyd is net soos die tyd wat 'n dief in jou nag in die nag kom om by jou in te breek. Paulus maak gebruik ook dieselfde beeld wanneer hy aan die Thessalonisense kom. Niemand weet nie. Niemand weet wanneer die wederkoms is nie. Moenie julle besig hou om te bespiegel oor kom die Christus nou vandag of kom hy nou of is dit volgende week of is dit daai datum of wat ook al. Dis nie 'n kalender wat vir ons voorgehou word nie, maar daar word vir ons werk voorgehou. So ons sal nie weet wanneer Christus weer kom. As jy dit geweet het, dan kon jy sê, nee, maar ek gaan nou lekker ontspan en so aan net, jy weet, so
een paar maanden of een dag of wat voor die tijd, dan skielik, oor nee, wacht, laat ek gauw my dinge in orde kry, jy weet, die huisheer is aan die kom, die baas is aan die kom, nou moet ek een bykie hier so skitter, mens, baie mense werk mos so. Nee, ons weet nie wanneer die Here weer kom nie. Wat ons wel weet, die werk wat hierdie disciples gegee is, is gaan heen, gaan die wereld in, maak disciples, onderrig die mense, en bring eindelijk al die kinders van God bij mekaar in sy huis, oor die hele aarde. So, ons weet nie wanneer daardie getal van die uitverkorenes voltallig is. Nou, ons weet nie wanneer daai eer sal wees. Wat is ons werk, is om die evangelie uit te dra, bezig te wees, juist daarmee. So, ons weet nie wanneer. En toe Petrus om nou vraag, Heere, vertel hierdie gelykenis vir ons, of ook vir almal, toe antwoord die Heere Jesus om nie direct nie, maar hy praat toe oor die feit dat hulle in gesagsposities aangestel is. Die apostels, disciples wat hy later as apostels aangewys het, is in gesagsposities aangestel, en hulle het 'n spesiale verantwoordelikheid. Soos Petrus ook later skryf in sy eerste brief, sê hy dat wanneer die opperherder kom, hy praat met die ouderlinge en sê, broeders, julle is herders, maar wanneer die opperherder kom, dan gaan ons werk beoordeel word. Paulus skryf ook daar in sy eerste brief van die Korintiërs, hoofstuk 3, skryf Paulus en hy sê, die dag van vuur kom dat ons, my werk en Apollos se werk en al die predikante en al die mense wat die woord bedien het, se werk beoordeel sal word en dan sal die werk wat van stoppels was en wat niks beteken het nie, sal so verbrand, dis slegs dit wat gebou is met goud en wat gebou is, behoorlik gebou is, wat daar die vuur sal weerstaan. So, daar kom 'n dag dat die diens, die Here se, die bestuurders in besonder, se werk beoordeel sal word. Dieselfde Petrus wat hier vra aan die einde van Johannes se evangelie, vra die Here Jesus om 3 keer, hy sê vir hom, het jy my waarlik lief? En sê, ja, ek het jy waarlik lief. En sê, gaan en pas my skape op. Pas my lammers op. Geef hulle kos. Versorg hulle. Dis wat jy nou moet doen, as jy werkelijk aan my behoort. As jy werkelijk myne is. As jy my werkelijk lief het. En in Esegiel 34 is daar een verskrikkelike beeld, waar die Here se profeet, die juist die herders, die profete in die volk aantree, omdat hulle nie die skape versorg nie. Die skape die regte kos gee nie. Dat hulle self eintlik verryk en hulle self hulle eie vleeslike liste bevredig uit dit wat die Here vir hulle gegee het om op te pas. Hulle moet die skape oppas en dan sê die profeet daarso, maar ek gaan 'n profeet stuur wat hierdie werk gaan doen en natuurlik nou ontvou dit met die res van die skrif in die openbaringsgeskiedenis ontvou dit in die koms van die Here Jesus Christus as die profeet wat sou kom, wat homself eintlik vir die skape opgeoffer het, maar inderdaad is dit 'n voorbeeld vir al die herders wat daarna sal volg. Dit moenie op jouself ag gee nie, jy moet ag gee op die skape. Jy moet ag gee op die mense wat onder jou sorg geplaas is. En dan hierdie merkwaardige opmerking wat ons eintlik nie baie aan dink nie, maar dat daar verskillende graderinge van beloning en verskillende graderinge van die oordeel gaan kom op die oordeelsdag aan die wat veel toe vertrou is. En ek dink nou vooral aan ons wat so bevoorreg is om sondag na sondag, bybelstudie na bybelstudie, ons het die bybel langs ons bed,
Ons is besonder bevoorreg, gaan strenger geoordeel word oor wat ons daarmee gedoen het, wat ons met die woord wat ons ontvang het gedoen het, met die werk wat die Heere vir ons gegee het om te doen, gaan ons strenger geoordeel word as diegene wat nie die evangelie ontvang het nie, wat min ontvang het, wat skaars weet waaroor die verlossingsboodskap gaan, en so meer, of die heidene wat het nooit gehoor het nie. En ek meen, daar is miljoene en miljoene van hulle, die Here sê, as julle dit gehoor het, en julle het nie werk daarvan gemaakt nie, julle sal een dag onder een strenger oordeel staan. En ek glo ook, dat daar vir diegene wat die Here se werk getrou gedoen het, wat besig was met hierdie dinge, dat dit sal wees, soos ons lees in die apostel Paulus' brief aan Timoteus, die eerste brief, waar hy vir Timoteus skryf, dat die ouderlinge, daardie diakens, sal een dag met veel vrymoedigheid voor die Here kan staan. Met veel vrymoedigheid. En sê, al wat ook al, ek staan hier so, en ek het die werk gedoen wat die Here vir my gegee het om te doen. En dan hierdie gedeelte het natuurlijk sy parallelle gedeeltes in Matteus en elders waar ons meer lees. Hier word beskryf, word gesê dat die wat nie die werk gedoen het nie, sal pyniging ontvang en een deelgenoot gemaakt word van die ontrouwes. In Matteus' evangelie staan dat hulle sal deelgenoot gemaakt word van die geveinstes. En ontrouwes en geveinstes is nie precies dieselfde nie, maar daar is een element van ooreenkomst, want as jy ontrouw is in die kerk, is jy gewoonlik ook besig om voor te gee dat jy wel getrouw is. So die Here sien deur dit alles.